Goedemorgen allemaal. Het gaat goed met jullie. Ik wil de laatste twee hier voor mijn vraaggevel. Dank je. Kijk maar eens klaar. Wat is de koninkrijk van God? Ons lees in Matthäus 6, vers 33. Van koninkrijk. Kijk, van God. Wat betekent dit? Als Bijbel verdorven lees en sê, en jylle moet nie, nee, dit moet vir jylle die belangrijkste wees, dat God jylle koning is. Jylle moet gehoorzaam wees aan hom, en doen wat hy wil hee, dan sal hy jylle al die ander dinge ook vir jylle gee. Nieuwe vertaling, 83, het sê, nee, beijver jylle allereers in die koninkrijk van God, en die wil van God, dan sal hy vir jylle ook hierdie dinge gee. Wat beteken die koninkrijk van God? Die koninkrijk van God beteken, is die plek waar God koning is, waar hy nummer 1 is. Maar die Bijbel moedig ons aan om vir ons, dat ons kan weet, wat Jesus vir ons geleerd en sê, soek God eerste, soek vir God. Wanneer God het, alles sal okay wees. As ons teruglees in Matthäus 6, dan lees ons hoe Jesus vir mense sê, moet nie bekommerd wees, God sorg vir die plante, God sorg vir die poel, God sorg, hoeveel meer sal hy vir ons doen? Nou, al hierdie dinge is dinge waar ons bekommerd is. So, Matthäus 6 leer vir ons, ons moet nie bekommerd wees nie. Nou, in Matthäus 6 vers 33 sê, soek God, God eerste, teken in jou leven, en alles sal okay wees. Ja, sal swaar kan wees, maar jy sal positief teruggaan. Swaar kan, ja, maar weet wie, help my. Goed. So die ander dinge, wanneer God, hy is my koning, hy is my beste, hy is my alles, wanneer ek, ja, hy, en ek het om, teken hy sal sien, wanneer ons begin lees, in Matthäus 5, het sê, gesien is die mense, wat weet, hoe afhankelijk hulle, is van God, gesien, teken, wanneer ek God soek, en ek kyk vir God, sy koninkrijk, waar hy, koning hy, nummer 1 is, alles sal goed gaan. Jy ontvang wat vrede, seën, 'n positieve lewe, 'n goeie lewe, en weet dat Jesus Christus vir jou help. So God help ons elke dag, maar dis jou en my besluit. Ons sê, geld belangrijk as God, of my werk belangrijk as God. Dis verkeerd. Wanneer ons kyk soos Deuk, jou boe moet God wees. So jou lewe hang af van God. As jy sê God, laat ek Jesus God het dit. Maar ja, hoekom? Die Bybel leer vir ons, of Jesus leer vir ons. Soek God eerste. Maak hom nummer 1 in jou lewe. Top nummer 1. En alles sal okay wees. Dit is jou en my keuse. Maar ek wil vir jou aanmoedig, dat jy recht keuse vat, en sê, laat God my nummer 1 wees. Laat in die Jesus' disciple vir hom gevra het, jy leer ons bid, het Jesus te gesê, laat die koninkrijk kom, net so in die hemel, so ook op aarde. So die hemel weet klaar, God is koning.
sy koninkrijk daar is klaar. Kom die engele, alles weet, hy is koning. Maar nou, sê Jesus op aarde, mense moet ook weet dat God nommer 1. Ons kan nie sonder God nie. God is ons Vader en hy sorg vir ons elke dag. Mag die Heer jou seën. En ek hoop, ek genies die video. Sy wil sê dat ander mense tot ziens, tot later.